Toe Priya, wanneer kom jy nou huis toe? Ek is moeg om tot elke oom te staan en wag vir jou en die kos word koud. Ai skat, nee, ek is nou by die huis. Byt net 'n bietjie vas. Byt 'n bietjie vas. Ek's nou daar. Tauria, dinge kan nie meer swaar gaan. Gary het 'n besigheid, 'n lange baan. Johanna is 'n vrou by die huis eensaam. Elke dag is Gary op die golfbaan. Maar Johanna die kook van die potte aan. Elke aand kom Gary laat by die huis en verwag Johanna moet vir hom 'n smile kan wys. Aham. Nou is dit lockdown, bly saam ons manne kry 'n breakdown. Brand is klaar, sy het betaal, regering sluit tot elke paar. Al met jou 'n smile wys, is jou vrou by die huis. Nou is dit lockdown, ons verloor, sluit tot elke bottel stoor. Sy is klaar, ons is na Roodemoer met ons betaal. Al met jou 'n smile wys, is jou girl by die huis. Smilewise, is die vrou by die huis. Johnny is 'n braanwerk 8 tot 4. Soekie sy goos, sorg vir al sy bier. Johnny het 'n rede om als te vier. Hy dry Soekie elke aand uit teen die muur. Vanaand kom Johnny getrek by die huis en verwag hy kry sy bord met 'n stukkie vleis. Aham. Nou is dit lockdown, bly saam ons manne kry 'n breakdown. Brand is klaar, sy betaal, regering sluit tot elke paar. Al met jou 'n smile wys, is jou vrou by die huis. Nou is dit lockdown.